Ja, nee, Daddy. Het jy dit gesien? Ek is in die koerant, my nommer is in, ek het geslaag. Yay! Baie goed, my dogter. Ja, so jong. Ja, kyk daar so, daar is Ek sien jou naam maar so. Ja, so. So nou kan ek Ek het jou gesê, as jy studeer, dit betaal. En nou kan jy mos maar nou lekker gaan study. Ja, Verstaan jy? en ek weet nou ek gaan 'n bewaarder bekom. 'n Bewaarder. Ja. Ek gaan Ja, nou, my kind, Dis ek wat kan ek gaan doen. Ek wil een wees en ek gaan dit gaan doen, my pa. Ek kan ek jou het klaar, ek het klaar my mind opgemaak en dit is op dit. Ek gaan vir dit gaan. Okay. Want Ek het ken jou klaar- ma het dan sy ideale was jy moet 'n dokter word. Jy is dan so slim, jy kan 'n bewaarder, hoe dangerous is daar in die tronk. Ek weet my pa, maar is my droom en ek het my gedagtes op het, ek het klaar my mind opgemaak. Ek gaan vir dit gaan. Ja, ek weet daarom maar nie. Maar ons gaan weer praat oor dit. Hoekom nie, my pa? Ek het klaar en ek gaan klaar reeds ook aansoek doen en ek is gereed om dit te doen. Ja, maar bewaarder, die jy gesien hoe maak die bewaarders mekaar dood, die tronkvolle maak die bewaarders dood. Ja, maar So ja, ek maar droom en ek gaan vir Ek wil dit jy gaan. moet reconsider, man. Dink daaroor. Dink, jy sien nie jou ma's vandag hier en ek en jou ma groot ideale vir jou gehad. Ek Sien jy? weet wat my pa bedoel, maar asseblief, Daddy, ek het klaar alreeds. Ek is gefokus op dit en ek wil asseblief een bekom is vir baie lank nou al my droom Ek kan dit nie gewees. aanvaar nie. Regtig. Ek kan dit Asseblief, nie ek aanvaar. het klaar my ek gaan niks anders kies of as pa my forceer om iets anders te doen nie. Ek gaan daarmee voort. Ah, so mense. Hallo. Hi, Damien. Hallo Charlotte, hoe gaan Ja, dit? so goed, goed en Hier jy? is so geen druk ja. Ek het jou lank laas gesien, Vir man. jou ook, man. Yes, so wat maak jou hier in pop, joh? Nee man, ek verlang julle. Okay. Dis mos familie, man. Ja. Familie bly familie. Dis so ja. Ja, so. Sê vir my, hoe gaan dit met die kinders? Ag, die kinders is alright. Het jy gehoor Mika het geslaag? My word, hy is wonderlik. Ja, sy het met 'n vrystelling geslaag, joh. Ja, uitstekend. Ek weet mos hy kan net 'n kop in haar lyf. Ja, Mos maar- dis mos ons great kind daai Ja, joh. hy kind is goed in die Ja, skool, sy maar is slim mos. maar ek het 'n probleem met haar, man. Sy Hoekom jy probleem? sy dink klein en ek dink groot vir haar. Maar ek weet nie, joh. Ek en die vrou het mos jare terug al gesê die kind is slim op skool. So Sy sy het so gesê, Ja, ja. so sy- ja, sy het moet 'n dokter word, maar die kind wil 'n bewaarder word. regtig. Maar die bewaarders word so doodgemaak en het gaan lelik in die tronke, joh. Hy en ek verstaan. Maar weet wat, ek is net bly die kind het geslaag. Ja, ek is ook bly vir haar. Ja, ek is bly. Ja. Weet die kinders maak mekaar so gaan maak hulle self dood omdat hulle nie slaag nie. Ja. Ek is net bly sy het geslaag, man. O, jene. Wanneer gaan ons iets hou vir haar, man? Ons moet iets hou vir haar om te celebrate. Ja, ons moet nou net beplan. Ja. Maar ja, Nee, ek gaan contribute. Is my kind, is my suster se kind. Ek wil contribute. So as jy dit gaan nou, laat weet ek gaan met die familie kom. Dis maar iets kan nou, ons moet dit celebrate, man. Ja nee. Julle het hard gewerk vir dit. En hoe gaan dit by die werk by jou? Ag, dit gaan aan, man. Jy weet, dis waarom ek nie so regtig tyd het nie. Management is altyd so besig, besig, besig. Maar ek het gesê, kyk jy, my suster se kind, wil ek kom hoor hoe gaan dit met Ja nee, sy het Waar baie- is sy? Sy is in die ronde, ek weet nie, sy is hier uit. Ek Nee, en sy maar het dan net 'n seker bietjie besig om te argument gaan gehad en celebrate. ja, maar ek weet nie, sy sal nou seker nie eye to eye sien met my nie, want ek en sy het net 'n bietjie woorde Maar gewissel. nee, dis nie nou tyd nou vir jy en die kind vir woorde wissel nie. Is nou net nou tyd eers Om te celebrate. celebrate. Sien jy? Na die celebrate dan kan julle weer kyk aan julle goedjies, verstaan jy? Maar vir nou, die kind moet net gelukkig is. Verstaan jy? Yes, So sy is fine. vandag, jy moet net seker maak, man. Al sê sy, "Daddy, ek jump aan vra jy vir hoog." Net vir vandag om maar dag te celebrate. Sien jy? Ja, En dan natuurlik weer gesels oor die details en wat whatever later. ek Sien jy? verstaan ja. Maar ek gaan later kom met my familie en ons gaan mos nou reël. Ek gaan julle kontak, ek mos nou julle WhatsApp en ek wil net reël sien jy om te sê wanneer gaan ons iets vir hom. Nee, dis reg ja. Ek dink sy is buite met twee vriendjies sou het. So as ek sien as ek op pad is weg, maar okay, Alright. sien jou goed Bye bye. gaan, maar Praat weer. bye, lekker bye. Hallo. Hallo Mika. Hoe gaan dit? Oh, goed en jy? Goed, dankie. Dat is alles gesien. Ja, ek is so excited my kind. Jasso. Ja. Jy doen ons trots, man. Ja, maar tantie Sharon het gehoor wat het my pa nou weer kwyt geraak. Broer, wat sê jy nou? Het my pa dan nou nie van tantie Charlotte vertel daar binnekant nie? Ek kan nie regtig onthou nie, maar wat gaan aan? Sê vir Nee, my. tantie Charlotte, hy wil nou so graag ek moet 'n dogter bekom. En? En ek wil nie, tantie Charlotte, ek kan nie. Ek het vir hom gesê, maar hy dring haar by hou daarop. Ek moet een bekom en ek kan nie, So want ek wat wil wil jy nie. wees? Ek wil so graag op 'n water bekom, tantie Charlotte, dit is my hartsbegeerte. Ek wil, maar hy hou daarop. Ek moet oor dit dink en maar ek kan nie, ek wil nie van iets anders dink, tantie Charlotte. Ai, shame. Kyk, ek verstaan, hè. Maar jy weet mos jou pa en jou ma, daai het gepraat van en jou results is ook baie goed, né? Maar my Ek kind, verstaan, ek Auntie weet Charlotte. wat jy wil doen is waar jy jou hart gaan insit. So dit baat nie ons hulle forceer jou in iets in en jy gaan jou hart daarin sit. Is waar, dis wat ek probeer So sê. ek gaan, want jy weet wat jou pa nie verstaan nie, in bewaarder is daar social work, daar is so goeie werke in bewaarder in wat jy kan bekom. Hy dink nou net aan die gevaar. Dis al. Maar hy verstaan is 'n ouer man, hy is 'n pa, nê? Maar miskien moet ons stil sit en gesels en sê vir hom wat alles in bewaarder Maar is hy wat jy wil kan nie bekom. luister, hy wil nie eens hoor daarvan. Ek het probeer verduidelik, maar hy wil niks verstaan. Maar weet jy Auntie wat? Charlotte. Ek dink as ek as 'n groot mens saam met hom gaan stil sit en hom verduidelik en dan gaan hy miskien 'n beter understanding hê. Al wat vir hy bang is, hy wil hê jy moet daar voor die mense gaan staan en die ouens die inmates en Ek dan verstaan doen sy hulle punt, hy ja. hoor ons hoor al die goed aan my kind, Ek verstaan wil jy? dan wil ek so graag Auntie Charlotte met hom praat, asseblief. Definitief gaan ek met hom praat, hoor. Moenie worry Asseblief, Auntie daaroor. Charlotte. Moenie worry nie, my kind. Jy weet mos nou jy het 'n kop aan jou lyf, man. Ek weet jy het 'n kop aan jou lyf. Asseblief. Ah, Auntie sê my Charlotte, ek baby. nodig het. Ek het Ek nie sal. my ma mee daar vir my nie. Dit is So, waarom ek hier is vir jou, my asseblief, Auntie kind. Charlotte. Ons gaan praat met Ek hom. waardeer Hy het gaan hy baie. gaan bykom, man. Hy gaan bykom. Hy harde kop gaan dit bykom. Ek waardeer dit so baie. Sien jou baby, hoor. Okay, Auntie Charlotte. Baie dankie vir alles, Auntie Charlotte. Sien jou baby girl. Geniet jou dag, hoor. Okay, Celebrate, man. Celebrate. Ek sal so maak, Hustle, Auntie Charlotte. bye-bye. Ja, jong, joh, dank op so, maar kyk, waar gaan ek geld kry, soos hy. Ja, ek weet ek het mos altyd geld. Maar kyk, ja, jong, my ma vra so. Hallo, Chola. Hallo, Mika. Hi, Janne. Ons is alright en jy? Ja, man, ja, nou. Ek is fyn, is nou net. Het julle gehoor ek het geslaap? Hi, Janne, ons is bly, jong. Jy het so hard gewerk. Ja, nee, al die Jo. nag en al daai. Maar in elk geval is nou net ek het een probleempie en dis my pa. Jou pa. Hy is so op my case. Hy wil nou so graag ek moet 'n dogter bekom. Ek moet nog gaan studeer vir die En jy hou dogter. nie eens van Nee, ek hou niks Janne. daarvan nie. Nee. Nee, man, jou pa moet nie so maak nie. Maar ek hoop maar hy kan dit in sy kop inkry dat hy kan my nie forceer om iets te bekom waar ek nie meer gelukkig is nie. Verstaan jy? Ja, maar ouers is altyd soos hy. Nee, Hulle wil besluit nee, vir jou. Nee, ek kan dit nie doen nie. Nee, maar Ek kan jy moet jou regtig droom volg. Ek ken nie wel jou pa. Nee, man, jou pa maak jy Hy wil nou ja, presies. Hy moet my in ag ook neem. Hy kan nou Ja. nie omdat dit hulle drome vir my gewees het nie. Ek kan dit nie bekom nie. Is net nie vir my nie. So ek het my auntie ook gevra om met hom te praat oor dit, want ek kan nie. Ek kan Maar jou regtig. auntie gaan saam met hom praat en hy gaan luister na jou Nee, maar auntie. jou Want hy pa is moet dring, hy bly trap wees, vas daarop. Ek weet nie, ek was so kwaad gewees, weet jy. Ek weet nie hoe gaan ek hom oorred om 'n bewaarder te kan te Ek bekom hoop nie. maar Nee, net maar jou kyk, auntie, jong, joh. Ek hoop net jou auntie gaan hom oorred dat hy. Ek hoop ook so. Ons los die saakie nou. Kom ons gaan Ons verder, gaan geniet gaan ons beloop. sin. Ja, Yes, man, julle hoekom nou so sit en Nou stres kom, my? ja nou, joh. Ons het lanklaas 'n bietjie uitgegaan en so. Hier is ons tyd. Ons gaan geniet ons bietjie nie. Damien. Hello, wat kom jy so hard as 'n polisvrou, jong? Ja. Wat maak jou uit, dink jy vandag? Damien, onthou jy ons het mos lekker gesels oor Mika se uitslae en die feit dat julle twee geargue het oor die Die laaste keer, ja. ja, oor wat jy graag wil hê sy moet doen. Bewaarder. Bewaarder wil gaan nie, ja. Ja, jy sal seker kan uitmaak hoekom sê ek so. Ons hoor oor die nuus elke dag van hoe bewaarders doodgemaak word deur inmates en goede soos hy, verstaan jy so. Ek is net concerned oor haar, man. Ja, Damien, sien jy wat jy nie verstaan nie. Partykeer nee, force ons ons kinders in rigtings in, hè. En dan val die kinders uit langs die pad. En jy wil graag hê sy moet sukses maak in wat sy doen. So al maniere hoe sy 'n sukses kan maak in wat sy doen, is haar hart is in die ding in. So en by bewaarder is nie net dat sy by die inmates hy mense gaan sien nie. Sy kan social working doen as klomp werke in bewaring wat jy kan doen In die tronk. In die tronk en wat sy kan doen. En dan hoef sy nie eens regtig die mense te sien nie en sy word beskerm. En ek bedoel, sy is dan so goed met mense en daarso gaan sy baie mense se lewens kan verander in die rol wat sy speel. Instead van ons haar rol force en bloed in. Ek hoor jou, ja. So Verstaan, ja. Ja, ek dink ek sal maar moet reconsider en sal weer moet praat. Maar kan ek vir jou 'n bietjie tee maak? Oh, dit sal baie nice is, Okay, maar, okay, sê. Okay. Hey Mika. Jy wil met jou praat. Waarom wil jy nou praat? Ons het mos nou net gepraat oor die wat jy wil bewaarder word in die tronke. Ja, dit Verstaan jy? Jou auntie Charlotte was hier by my gewees en sy het met my gepraat en sy het vir my ge-explain, want ek was baie ge-worry geweest. Maar ja, ek dink ek kan jou nie keer wat jy wil in eendag in die lewe wil wees. Jy is nie my lewe nie, is jou lewe. So ja, ek dink jy moet maar jou hart volg. Wat ek wil hê net vir ons is, ons moet gelukkig is in die huis. Jou ma is nie meer hier nie. En ek wil hê ons moet stry en soos hy in die huis, verstaan jy? Want ja, ons is 'n familie. Dis reg, ja, ek dink ek is bly dat jy my enige kans gaan gee om te kan doen, want dit is my hart se begeerte. Dis net dit. Ja. Ja, wat Ek is is het bly dat jy eintlik in hierdie saak is gevind het om my hy kans te gee. Ek is bly omdat ek wil hê jy moet doen wat jy mee gelukkig is, nie wat ek mee gelukkig is nie. Ja, en sommige kere wil ouers vir hulle kinders wil hulle kies en dan op die einde van die dag werk dit nie uit nie. Dis hoe ek die kinders so na drugs en drank en hulle self doodmaak. Verstaan jy? So ek wil jou kans gee om te doen wat jy wil doen in die lewe. En ek dink ja, ons sal dan gelukkig is ons kyk. Ek is bly vir dit, Eddie. Baie Daar sien. dankie. Ek is reg bly. Okay. Sien jy, né? Ja, Okay, okay. dan gaan 'n bietjie lê. Ek sal dit.